Ons almal wil graag mense van geloof en hoopvol wees. Maar die ding is, het ons die regte geloof, Beet? En ek wil vandag met jou 'n bietjie hieroor gesels, oor is daar 'n verskil tussen 'n soorte van geloof? En hoe kan 'n mens jou hart reg hê sodat die geloof wat jy het wel 'n effek in jou lewe het? Maar kom ons gaan kyk na wat sê die Bybel. En Paulus skryf hierso in 2 Korintiërs 4 vers 16 tot 18. Hy sê: "Om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons sware kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles ver weg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig." Nou is daar verskillende hoop. Daar is mense wat optimisme met hoop verwar en dink dat dit die pad is om te loop, veral in die as Christen. Nou kom ons kyk wat is die verskil in definisie volgens die Woordeboek. Hoop, sê die Woordeboek, is 'n verwagting, is 'n vooruitsig. Optimisme, sê hulle, is iemand wat altyd die blinkkant van die lewe sien. Nou, ons weet dat daai blinkkant word beïnvloed deur omstandighede. So daai omstandighede van so 'n persoon vertroebel, dan het hulle nie meer hoop nie, het hulle nie meer optimisme nie. So optimisme moenie verwar word met die Christelike hoop nie. Optimisme het te maak met die veranderde omstandighede. Hoop en geloof het te maak, hoor nou mooi, met veranderde lewens. En dit is die verskil wat ons moet hierso duidelik moet hê, dat optimisme is veral gefokus op die omstandighede. Hoop het 'n hele ander fokus en dit gaan oor die hart. Dit gaan oor die verandering van die hart van daardie persoon. Nou optimisme het meermale met myself en ander rondom my te maak. Hoop en geloof het altyd met God, Christus en die Heilige Gees te maak. Kan jy die klemverskywing hoor? Dat dit nie gaan oor die tydelike en die mens nie, maar dit gaan oor God. En ons moet hierdie prentjie baie duidelik kry, veral in hierdie omstandighede waarin ons hierdie afgelope tyd onsself bevind, met oorloë en mense met verhoudings en mense met hulle finansiële uitdagings, siekte. Gaan dit nie oor die mens nie, het gaan nie oor die omstandighede nie, het gaan oor God. Optimisme, glo môre gaan beter wees. Hoopvolheid, glo vandag reeds en môre in Christus wat die verskil is, en het maak nie saak wat die omstandighede is nie. Mense wat deur die lewe fyn gemaal word, se geloof is onwankelbaar. Want jy sien, ons as Christene word so gebombardeer in die afgelope paar jaar deur kerkbewegings, dat hoe beter dit gaan, hoe meer geloof het jy, hoe meer Christelik is jy. Maar die ware storie is, as jy gaan kyk na die Bybelfigure, sien ons dat baie van hulle het swaar gekry. Baie van hulle was in doodsgevaar, maar juist oor dit het dit hulle geloof net verdiep, want hulle harte was verander. En dit laat my wonder, dat baie mense wat so maklik beïnvloed word deur dit wat rondom hulle gebeur, is daardie mense, en ek sluit myself ook daarby in, werklik geanker in Christus. Is ons onwankelbaar in Christus, sodat wat ook al oor ons pad kom, oorloë, wat dink
Dink 'n bietjie aan daardie oorlog geteisterde gebied daar in Oekraïne met daardie Christene. Dink net hoe moet hulle nou op hierdie stadium voel en ervaar met dit wat rondom hulle gebeur. Maar dink net as hulle lewe werklik waar geanker is in Christus, wat 'n groot fenomenale effek in hulle geestelike lewe dit in 'n vir hulle gaan bring. As hulle werklik waar hulle fokus afval van die omstandighede wat nie maklik is nie, wat nie lekker is nie, maar gevestig is op Christus, dink net die openbaring van Christus aan hulle. Dink net die verdieping in hulle verhouding met die Here. Juis oor omstandighede. Nou hierdie geloof is diep in hulle harte. En vir hulle is dat die lewe sinvol is, omdat hulle die God van die genade ken. Hulle oog is nie op die sigbare nie, maar op die onsigbare, soos wat ons nou in die geleese stuk gesien het. Dat Paulus hierso skryf en sê dat ons ons oog moet afhaal op die sigbare, maar ons oog vestig op die onsigbare, wat ewig is. En dit is waarna ek en jy moet hinker in 'n land wat te mekaar is, in 'n omstandighede wat nie lekker is met my verhoudings en my finansies en so kan jy opnoem met my werk. Maar ons moet leer om ons fokus reg te hê op Christus. So hierdie mense van hoop weet dat die lewe hier tydelik is en die ware hoop, en jy kan sien ek sê daar so in hoofletter, ewig is. Maak nie saak wat oor my pad kom nie, want my hoop is in die ewige. En dit is wat die verskil is. Dis nie 'n teologiese denkrigting en uiteensetting van wat hoop is en hoe ek dit in. Jy sien, baie keer mense, predikante, wil 'n puntplan gee, 'n 10-punt plan of 'n stappie plan hoe om by geloof uit te kom. Geloof is nie 'n ingewikkelde ding nie. Geloof is net dit wat waar ek my fokus instel. Geloof is net dit waarom rondom ek myself na kyk. En dit is wat ek en jy moet doen. Want hierdie mense wat ware geloof en hoop het, weet dat Christus hulle lewe is. Dat maak nie saak wat in hulle lewe gebeur nie, maak nie saak waar hulle self bevind nie, daardie omstandighede beïnvloed hulle fisies miskien, yes, beïnvloed hulle denkrigte, verseker. Maar beïnvloed het hulle geloof, hulle hoop in God? Nee, want hulle weet dat Christus hulle lewe is. So maak nie saak waar hulle self bevind nie, hoe hulle lewe lyk nie. Christus is en bly hulle lewe. En ons as geroepenis van God, wanneer ons nader beweeg aan Paasnaweek, waar ons dink en herdenk aan dit wat Christus vir ons gedoen het, moet die storie en die werklikheid van Christus se lewe in my lewe net weer geopenbaar word en ek weer daaroor gaan nadink en kyk, is dit werklik so? Is Christus jou lewe? En ek wil afsluit met hierdie vraag. Weet jy dit? Wanneer jy jouself daar bevind, in wat omstandighede, op watter plek, weet jy dit, dat Christus die lewe is? Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ek vir elkeen kan bid.
waar ons weet dat hoop nie in verskillende aspekte gesetel is nie, en wat ek moet soek nie. Hoop is by een plek, en dit is Jesus Christus. En help my om hoop te ontdek, en te verstaan, en te leef, hier, nou, in my omstandighede, in my lewe, waar ook al ek myself bevind. En ek dank U daarvoor in Jesus Christus naam. Amen.